Goeiemôre julle, dit is lekker om so by mekaar te wees. Vandag praat ek en Liesel so 'n bietjie oor ons groepleiers en hoe ons klein groepe werk. In die verlede het dit gewerk dat elke groep 2 of 3 groepleiers gehad het. Wat was die rede daarachter? Paul, mense het gevoel dat hulle nie elke sonderdag by hulle groep kan wees nie, en as daar nog iemand is, dan maak dit die las so 'n bietjie ligter en kan hulle ook sonderdag in die kerk gaan sit. En dis baie waar, ons almal het die behoefte om net vir 'n slag saam met ons gesinne in die kerk te wees. Maar die realiteit is ook, ons sit met 'n bediening aan kindertjies wat se lewe vorentoe bepaal word op 'n stadium wat hulle gevorm word. Dit is deur en deur bewys dat vir hierdie kinders dit nie gaan oor die oordrag van kennis nie, maar die absolute verhouding met iemand wat vir hulle kan demonstreer dat God vir hulle lief is, wat toegewyd is. En daarom om 24 keer 'n jaar of 26 keer 'n jaar by 'n groepie te sit en in 'n kind se lewe in te bou en vir daai kind te sê, jy is kosbaar. Want die kennis word klaar oorgedra in die groot groepe geleentheid, en dan net daai geleentheid te hê waar ek met hierdie kind 'n speelietjie speel om die waarte vas te lê, om die boodskap oor te dra, om daai commitment te maak om te sê vir 24 keer hierdie jaar gaan ek nie saam met my maat in die kerk sit nie. Maar daar is daarom nog meer as 24 kere oor wat ek saam met hulle in die kerk kan sit. Dan is daar aanddienste, dan is daar klassieke dienste, dan is daar meditatiewe dienste. So om saam met jou gesin in die kerk te sit is 'n gegewe, dit is jou keuse. Maar hierdie slag is wat ek sê, ek bou in hierdie kind se lewe in. Vir my wat met tieners werk is die ongelooflike, as daai tiener daar kom en hulle het ontmoeting gehad in Peter Kleuter, Tekkie, Kiddie Kerk en hulle het 'n liefde vir die Here, dan om met hulle te werk is so maklik. En dis oor mense soos Liesel wat sê, ek gee my tyd. As jy so met kinders werk, wat doen dit aan jou? Paul, ek kry baie meer daaruit. Dit gaan dan nie vir my oor al die voorbereiding wat ek gedoen het of enigszins so iets nie, want ek weet vir daai halfuur, vir daai 10 minute bou ek in daai kind se lewe in. Maak nie saak of ons net gesels of ons 'n speelietjie speel nie. Ek weet vir daai 10-15 minute is ek net daar en ek is net lief vir daai kinders onvoorwaardelik. Ek wil vir jou uitdag in my lewe. As ek in die aand by die huis kom en ek het daai gesprek gehad met 'n jong mens wat sê ek kies vir God, is daar niks meer wat vir my soveel satisfaksie, soveel blydskap gee om te weet dat 'n ewigheid besluit gekom het. God roep jou om in ons gemeenskap se kinders rol te speel in daai ewigheidsbesluit. Nie net om 'n taak te kom doen nie, maar om God se liefde so te kom oordra dat 'n kind kan. Voel jy is nie bevoeg nie? Ek is ook nie bevoeg nie. Die genade is daar waar ons besig is om te getuig, kom God die Heilige Gees en hy getuig deur ons en hy verander mense se lewens. Ons het jou nodig op ons span. Kom word deel van die familiebediening.